wonderlike mense. Ek hoop dit gaan so goed by julle. So ek het julle opinie nou oor ietsie nodig. Ek is nou net gevra as ek nou na 'n verlate eiland toe moet gaan en ek kan net drie goedjies saamvat. Een liedjie en een persoon en een item. Wat sal ek saamvat? Toe ek nou aan my antwoorde dink, toe dink ek dit is eintlik baie onregverdig. Want as ek nou regtig aan lekker belangrike goedjies dink, sal dit wees koekies, my ma se kos en my pa se braaivleis. Maar dan is my lysie vol, maar ons moet ons nou ernstig wees. Vir 'n liedjie sal ek Iewers Mooi van Zonnebloem kies. Dit is my eie liedjie en ek weet dit klink dalk selfsugtig, maar ek kan net nie genoeg kry van die unieke musiekklanke en lirieke nie. Dit is so mooi. En dan 'n persoon sal ek my gesin kies. En ja, my gesin is een persoon, laat ek verduidelik. My ma en my pa is getroud en as jy mos trou, word jy een. En my boetie kom net saam. Dit kan nie anders nie. En ons twee hondjies sal ons in elk geval net volg na die verlate eiland toe. So tel dit, moet seker. En dan vir 'n item sal dit definitief 100% my gitaar wees. Kan nie anders nie. Dit is een van my grootste liefdes en dan kan ek nie net vir my en my gesin op die verlate eiland vermaak nie, maar ook vir die diertjies daarso. Klink so perfek. Maar hoor hierso, wat sal julle saamvat? Nou net een liedjie, een persoon en een item. Klink vir my byna onmoontlik. Maar julle moet 'n wonderlike geseënde dag hê en sê my wat sal julle saamvat? Bye julle.